God is reg. Ons is skuldig. Maar verander dit God se posisie? Nee. Paulus is baie duidelik daaroor. Hy sê nee. Dit verander nie God se reg oor ons en sy houding teenoor ons nie. Die reg wat hy het van die begin af, waar hy ons in liefde gelei het in die tuin en waar ons daarteen gerebelleer het, hy waarsku ons daarteen, en dan ook sy houding teenoor ons daarna. Hoe hy ons die hele tyd daarop attent maak dat ons is besig om sy waarheid te onderdruk. Ons maak vir ons grawe vir onsself 'n gat. God verstaan die situasie reg. Hy weet wat is ons probleem. En hy het steeds die volle reg oor ons. Die feit dat ons sy waarheid onderdruk, vat nie sy reg weg nie. Hy kan dit nie verkeerd interpreteer nie. Hy kan nie die situasie verkeerd interpreteer en verkeerd bewys word nie. Hy sal reg bewys word. God verander nie. Al het ons verander. En ons moet dit raak sien. Hy bly getrou. En sy genade teenoor ons bly standvastig deur sy openbaring aan ons. Hy het nie opgehou om te praat met ons nie. Sy Nuwe Testament lê oop vir ons. Dis waar ons hierdie goed leer.